Ja, lekker goeiemôre vir jou, né? Is amper naweek. En het jou week toe nou verloop soos wat jy wil hê hy moet loop? Het hy uitgewerk soos wat jy wil hê hy moet uitwerk? Ons maak baie planne, ons kry baie goed in plek en ons wil hê dit moet uitwerk. En dan werk dit nie altyd uit nie en dit laat my dink aan die Spreuke 16 wat sê die mens wik, maar God beskik. Met ander woorde, ek en jy het baie voornemens hoe goetertjies moet loop en hoe dit moet uitwerk. En dan kom ons aan die einde, soos die einde van hierdie week, dan sê ons vir onsself, dinge het net nie uitgewerk hierdie week nie. Maar dan gaan ons bietjie rus vir die naweek en Maandag vat ons hom weer van voor af. Heeltemal uitgerus, nuwe planne, nuwe idees. Maar ek wil vanmôre vir jou 'n bietjie raad gee. Moet niks beplan. Moet niks doen sonder dat jy nie eers met God beraadslaag het nie. Want op die einde van die dag laat die Here toe dat ek en jy die dinge wat ons gedoen moet kry of nie gedoen moet kry nie. Here, baie, baie dankie dat u planne is in elk geval baie beter as ons sinne. Die dinge wat u vir ons in gedagte het, is in elk geval baie beter as wat ons vir onsself in gedagte kan hê. Daarom bid ons dat u vir ons deur hierdie naweek sal vat en help ons om Maandag fris en vars te begin met nuwe gedagtes. Amen. Jy moet 'n baie lekker naweek hê. Bye bye.